Hoekom op aarde sal ons in hierdie wêreld, waar daar so baie dinge is om te doen, so baie probleme is om uitgesorteer te word, dink dit is nodig dat ons moet praat oor stilte en afsondering? Wel, ek sou ellelange mediese redes kon gee, ek sou ellelange teologiese en filosofiese redenasies kon bou om jou te wys en te probeer oortuig hoe belangrik stilte eintlik in 'n wêreld is waarin ons onsself nou bevind. Maar ek dink as ek dit eenvoudig moet stel en as ek by die kern moet uitkom, wil ek jou daaraan herinner dat as volgelinge van Jesus is Jesus se lewe en se voorbeeld vir ons van uiterste belang. As mense van die weg, as volgelinge van Jesus, is dit nodig dat ons Jesus se patrone, Jesus se lewe gaan bestudeer en dan daaruit vir ons tekens sien wat ons self in ons lewe kan inbou. Nou, wanneer mens na Jesus se bediening gaan kyk en wanneer jy dit lees, sal jy sien dat Jesus het ook baie probleme gehad om uit te sorteer. Hy het homself ook in 'n wêreld bevind met soveel chaos, soveel politieke uitdagings, soveel gevegte en noem dit maar net. Niks wat vir my en vir jou vreemd is nie. En mens kry die idee dat hoe groter Jesus se uitdaging geword het, hoe besigger sy lewe geword het, hoe meer het hy tyd en ruimte gemaak om eenkant te gaan, homself af te sonder en tyd met sy Vader te spandeer. Wie is ek en jy om te dink dat ons dit nie nodig het nie? Wie is ons om te dink dat ons het al die kapasiteite, ons het die brein, ons het die vermoë om net te bly gaan, sonder dat daar dalk nie eers einde aan ons vermoëns gaan kom nie. Baie welkom hier. My gebed is dat ons geïnspireer deur die lewe van ons Jesus sal besef en sal tyd maak om regtig ook in afsondering en in stilte te gaan. Ek besef ook dat mens kan oor al hierdie temas wat ons nou praat, vreeslik baie praat. Ons kan oor gebed praat, ons kan oor afsondering praat, ons kan oor vas praat. Die uitdaging is eintlik oor of ons kies en doelbewus aksie neem om dit deel van ons lewe te maak. Vir my is een van die eenvoudigste beelde om die rol van stilte in ons lewe te demonstreer, hierdie selfgemaakte snow globe, dit werk nie noodwendig so goed nie, maar dit is nou net die idee, is dat ek ervaar dikwels dat mense in jou lewe beleef met 'n turmoil van goed wat aan die gang is, en dat stilte eintlik die ruimte is wat jy skep vir hierdie goed om af te sak, te gaan lê, sodat die water weer helder kan word, en sodat ons weer beter kan sien. Stilte is die gebruik of die gewoonte wat ons kies om te beoefen sodat ons van al die goed wat ons aandag aftrek, van alles wat ons aandag eis, net een kant kan skuif, dat dit kan afsak, sodat ons beter kan sien, en sodat ons helderder kan hoor, en sodat ons met meer doelgerigtheid kan stap. Ek glo absoluut dat hoe besigger jou lewe is, hoe groter die uitdagings is, hoe meer ruimte en tyd het jy nodig om spasie te maak vir die besig en die aandag om af te sak, sodat jy kan fokus op dit wat die Here wil hê jy moet doen. My gebed is dat jy nou alreeds 'n oomblik van stilte en afsondering sal beleef daar waar jy is, en dat jy sal weet dat die Here ook hier is om jou te ontmoet. Johan het verlede week vir ons 'n lekker goeie, omvattende inleiding gegee oor die waarde van afsondering en ook die geskiedenis daarvan, en ook oor hoe kerkvaders en slim mense oor die eeue al oor en oor geskryf het, dat mens eintlik nie 'n lewe van geesvervuldheid kan leef as daar nie ruimte vir stilte en afsondering is nie. Henry Nouwen sê dit eintlik vir my ook die heel beste in sy woorde: "Without solitude, it is almost impossible to live a spiritual life." Dit het Johan vir ons verlede week baie mooi gesê, en daarmee saam wat ek ook gehou het van waarop hy aandag gelê het, is dat dit juis in die stilte is waar ons tyd kry en ruimte kry om ons emosies te ondersoek. Ons lewe in 'n wêreld waar emosies nie baie hoog geag word dikwels nie, en mense is nogals geneig om emosies te wil veroordeel of te beoordeel. Party emosies is vir party mense goed en ander is vir ander sleg, terwyl ek dink persoonlik dat emosies is een van die grootste geskenke wat die Here vir mense gee, wat jy in stilte moet kies om te ondersoek. Dominee Johannes het in die in-persoon-diens by Wellington Moedergemeente verlede week die mooi storie vertel van toe hy deur die Karoo een keer gery het, dink ergens by Richmond,
na 'n donderstorm en die stofreuk van die Karoo, hy net beleef het, maar hy's nou besig om trane oor sy wange te loop, en dat hy op daai oomblik die keuse kon hê om dit of af te maak as niks, of om dit te ontvang as 'n geskenk van die Here wat nou vir hom iets wil sê, en met die Here dan in stilte in gesprek te gaan oor, Here, wat is besig om hier met my te gebeur, en dan gepas daarop te reageer, amper soos die psalmdigters, wat goed beleef het, en dan psalms geskryf het oor dit wat hulle beleef het. So dis die twee goed wat Johan laasweek vir ons uitgewys het oor stilte wat die geloofslewe regtig verdiep, en stilte wat ruimte skep vir mense om te voel, en om aandag te gee aan dit wat hulle voel, en dit na die Here toe te bring. Ek wil vandag 'n bietjie verder gaan en met julle praat aan die hand van ons teks oor stilte. Ek dink nie dis altyd wat ons dink stilte aan ons doen nie, maar stilte ook eintlik as 'n plek van stryd, en dat stilte ook eintlik 'n baie gevaarlike plek kan raak, waar ons gekonfronteer word met die donker kant van ons lewe, en ek vermoed dat dit een van die hoofredes is oor hoekom mense eintlik stilte vermy, want dit is vir niemand van ons lekker om te gaan sit op 'n plek en dan oorweldig te word met gedagtes, emosies wat dikwels negatief is, wat jou aftrek en dit dan te sien vir wat dit is nie, wat ons maar net dood eenvoudig gewoonlik doen as ons raak besig met iets, sodat ons nie verder daar hoef te dink nie. Ek het nou lank gedink oor hoe ek dit nou sal kan sê in gereformeerde taal, want ons gereformeerdes praat ons nou nie graag daaroor nie, maar stilte is die plek waar ons dikwels met ons demons, as ek nou daai woord mag gebruik, gekonfronteer word. Die donker kante in ons lewe, wat ons verkies om dikwels te nam, deur besig te raak. En die teks wat ons vanoggend gaan lees is 'n baie bekende teks, waar Jesus homself op 'n plek bevind, waar hy gekonfronteer word, in hierdie teks baie spesifiek met die duiwel, met demons, met goed, wat eintlik universele uitdagings en demons is, wat vandag nog in my en jou kop van ons besit wil neem, en waarteen ons moet kies om te veg en te staan. Ek nooi jou om saam met my die bekende versoeking van Jesus in die woestyn te lees in Lukas 4. Ek gaan wel net die eerste 2 verse lees en dan weer vers 15, en dan soos wat ons daaroor gaan praat, sal julle net weer ook raak sien daai 3 versoekings wat Jesus ontvang of beleef daar in die woestyn. Jy is natuurlik baie welkom om van vers 1 tot 15 dit ook in jou eie tyd te lees, maar kom ons lees Lukas 4 vanaf vers 1. Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom. Dis nou net nadat hy gedoop is. En deur die Gees is hy na die woestyn toe gelei, waar hy 40 dae lank deur die duiwel versoek is. Dan lees ons oor die 3 versoekings wat Jesus beleef het in die gesprek tussen hom en die duiwel, en dan vers 14 wat sê, Jesus het na Galilea toe teruggegaan, vol van die krag van die Gees, en berigte oor hom het deur die hele omgewing versprei. Hy het die mense in die sinagoge geleer, en almal het met lof van hom gepraat. Hier sien ons weer in Jesus se bediening die beweging van, hy is nou net gedoop, hy het nou eintlik hierdie bergtop ervaring gehad, dan word hy nie deur die duiwel nie, maar deur die Gees gelei na die woestyn toe. Johan het verlede week ook vir ons oor die woestyn as die Eremos 'n bietjie verduidelik. Dit is nie noodwendig altyd 'n fisiese woestyn nie, dit kan 'n stil plek ook genoem word, dit kan 'n eensame plek genoem word, dit kan 'n plek wees waar jy net een kan kom om ruimte te maak om met jou gedagtes besig te raak. Dis wat ons sien hier met Jesus gebeur het. En toe word daai gesprek nou aangewakker tussen hom en die duiwel, en na daai hele tyd van stilte sien ons dat hy teruggegaan het, nog voller van die Gees, nog begeesterd om weer te gaan leef en te gaan beweeg en te gaan werk waar hy moet. Oor en oor en oor in Jesus se lewe sien ons die beweging van hoogtepunte, van ervarings, van uitdagings, terugtrek, stilte, gesprekke, weer beweeg. Kom, gaan. Ek dink ons kan baie daaruit leer. Wat ons dan nou hier sien is dat Jesus word deur die Gees na die stil plek gelei om daar te beleef hoe hy gekonfronteer word met 3 uitdagings. Die eerste is om klippe in brood te verander. 'n Versoeking wat deur Henry Nouwen beskryf word, die versoeking om spectacular te wees, om nood onmiddellik te kan oplos. Wat ek ook raak gelees het, is dat dit die versoeking kan wees om blitsvinnig aan behoeftes te voorsien, in plaas daarvan om partykeer die pad te vat wat langer is. Dan word hy gevra en versoek hier om homself van die berg af te gooi, sodat die engele hom kan vang, amper asof hy
gevra word om God te toets, om te kyk of God hom sal help hier as hierdie krisis nou gebeur van hy wat van die berg afval. 'n Versoeking dink ek wat ons ook daagliks nog in ons lewe mee gekonfronteer word is om die Here op toets te stel en om hom te sê ek gaan nou dit doen, dan kyk ek of jy dit gaan doen. Daai gesprek wat dikwels in ons koppe gebeur. En dan die versoeking om al die koninkryke te kan ontvang, die leen dat daar 'n kortpad is na krag en betekenis. Die leen wat ons baie dikwels glo dat wanneer ek net hierdie ding gaan hê, dan sal ek eintlik gelukkig wees. Nou, daai 3 versoekings kan jy nou gaan onderstreep in hierdie teks en jy kan nou lank daaroor dink. Ek dink regtig waar dit is versoekings wat ons daagliks nog in ons lewe beleef. Die versoeking om indrukwekkende goed te doen. Die versoeking om kort paaie te vat. Die versoeking om net nog daai een dingetjie te bekom, dan sal ek stil word. Dan sal ek tyd gee. Dan sal ek geld gee. Ek moet net eers hierdie mikpunt maak en dan sal ek. Ek sien in hierdie storie dat wanneer ons kies om regtig ruimte te maak vir daai plek waarna toe die Gees jou wil vat. Die Gees wil hê jy moet gaan sit en daai goed wat jou jaag, daai goed wat jou angstig maak, daai goed wat jou so dryf, om dit te sien vir wat dit is en dit te konfronteer. Daai stemmetjie wat jy dikwels in jou binneste hoor van ek is nie goed genoeg nie, ek moet hierdie situasie beheer, ek moet almal beheer, as ek dit nie gaan doen nie, gaan niemand dit doen nie, en as ek net nog hierdie een ding kan hê, dan sal ek gelukkig wees. Ek is seker daarvan dat ons almal is al ergens gekonfronteer met daardie gedagtes. Dan het jy die keuse om besig te raak en om te gaan uitsorteer en daai laaste ding te bekom wat jy so graag wil hê, maar uit ondervinding uit weet ons dat hierdie goeder soos mylpale is wat hulle self net elke keer versit. As jy hierdie huis het en jy het hierdie ding, dan weet jy, dan raak hom maar net weer 'n volgende doelwit waarna toe ons skuif. Stilte en afsondering. As ek hierdie storie van Jesus en sy gesprek met die duiwel luister, is die ruimte wat ons maak sodat die Gees ons met alternatiewe stemme kan bedien. En as ons besig bly, as ons aan die gang bly en ons sit nie lank genoeg om die antwoord van die Gees te hoor oor daai stemmetjie wat ek hoor van ek is nie goed genoeg nie. As ons nie lank genoeg sit en ook die stem hoor van die Here wat sê ek het jou fyn beplan en mooi aan mekaar gesit, soos wat ons laasweek in Psalm 139 gehoor het nie. As ons nie lank genoeg sit om te hoor dat ek is in beheer, ek sal jou alles gee wat jy nodig het, kom na my waters van rus toe en ek sal jou met vrede bedien, dan raak ons soos hastige mense wat jaag van die een doel na die volgende, sonder om uit 'n plek van rus te leef. In hierdie storie van Jesus hoor ek dat stilte en afsondering nie 'n passiewe aktiwiteit is nie. Dit is 'n kragtige wapen teen die leuns wat die vyand vir ons oor en oor vertel. Die vyand in jou kop wat jou die heeltyd wil klein praat, wat die heeltyd vir jou wil sê jy is nie goed genoeg nie, wat die heeltyd vir jou wil sê daar is nie uitkoms nie, wat die heeltyd vir jou wil sê God gaan nie voorsien nie. Stilte is daai plek wanneer ons na die teenwoordigheid van die Vader gaan, ophou om ons aandag afgeleid te laat word en toelaat dat die Gees ons met die alternatief van Jesus se woord te bedien. Dit sien ons mos nou by uitstek in hierdie verhaal, hoe Jesus nie die duiwel probeer wegkry nie, hoe hy nie die duiwel probeer doodpraat nie, maar vir hom 'n alternatief gee en vir die duiwel sê, ek lewe nie net van brood nie, ek weet dat my Vader vir my sal sorg, en daai gesprekke wat hulle met mekaar het. John Comer sê ook in die een video oor hierdie reeks wat ons vir jou mos nou aanbeveel om te kyk op die stuk wat ons uitgestuur het oor hierdie gedagte van stilte en afsondering, dat mens baie keer oor die gesprek hier tussen Jesus en die duiwel kan dink soos 'n Marvel movie, asof dit 'n fisiese geveg was, maar hy wonder baie keer of dit nie eintlik maar presies is wat met ons gebeur nie. Ons kom in stilte en dan raak jou brein letterlik in 'n geveg betrokke. Die Gees se brein en die vlees se brein, en dan is dit soos 2 monsters wat met mekaar wil veg. Wanneer ons lank genoeg sit, wanneer ons die woord goed genoeg bestudeer en leer ken, kan ons alternatiewe gee vir die donker stem van die vlees wat so dikwels oorwin in ons breine. Broers en susters, stilte en afsondering is nie 'n swaar iets wat ons gaan moet doen nie. Dit is 'n geskenk waarin ek en jy gaan vrykom. Waarin ons in vryheid gaan kan stap in die wêreld, dat selfs wanneer is ons lewe verskriklik besig raak, ons in 'n permanente toestand van vrede kan wees,
omdat ons weet aan wie ons behoort. Dan is dit asof die goed so klein bietjie kan begin afsak en ons helderder kan begin sien. En dit is my gebed vir ons ook in hierdie lydenstyd. Lydenstyd is 'n tyd wat ons uitnooi om te fokus op Jesus, wat hy vir ons gedoen het en wie hy is en hoe dit vir my en jou vryheid gebring het. Wil jou uitnooi om al begin jy piep klein in hierdie week vir jouself ergens 'n 10 of 'n 20 minute uit te sit, waarin jy net gaan sit. Waarin jy jouself toelaat om te dink wat jy dink. Gaan face daai demons van ek is nie goed genoeg nie, die Here gaan nie vir my sorg nie, my kinders se lewens is op pad nêrens heen, of wat ook al dit is wat jy dink. En laat die Gees toe om jou met 'n alternatief te bedien. Ek wil sommer net afsluit met 'n laaste aanhaling van iemand wat ek hierdie week raak gesien het. En toe ek dit lees, so dink ek ja, dit is so waar en mag dit vir ons ook help om alternatiewe in ons lewe te skep. Hy sê, modern luxury is the ability to think clearly, sleep deeply, move slowly, and live quietly in a world that is designed to prevent all fall. Dit is die wêreld waarin ek en jy leef, maar dit is ook die wêreld waarin Jesus geleef het. Jesus het nou nie sosiale media gehad nie, maar hy het ander moeilikheid gehad. Hy het nie 'n lekker bed gehad nie en hy het nie 'n mooi huis gehad waarin hy kon bly nie, so hy het sy ander uitdagings gehad. Ons lewe in 'n wêreld en ek dink dit was C.S. Lewis wat in een van sy Screwtape letters dink ek sê hy dat daar's twee goed wat die duiwel haat. Dit is musiek en stilte. Stilte is een van die grootste teenvoeters vir die angs en die spanning en die chaos waarin hierdie wêreld homself bevind. Jy en ek word uitgenooi om aksie te neem en na stilte te beweeg en tyd met God te spandeer. Amen. Ek wil jou uitnooi, as jy kan sien, ek gaan nie nou bid nie, ek gaan nie woorde sê nie, ek gaan net dat ons stil sit. Miskien ry jy nou jou motor, dan kan jy jou oë oop hou, maar sit net die radio en wat ook al nou af, en gee jouself 'n paar minute om net in stilte te sit. Mag stilte jou siel in hierdie week betrek. Mag die geraas in jou kop minder word. Mag jy beleef hoe God jou bedien met 'n diepe vrede en 'n rus wat alle verstand te bowe gaan. Amen.